Die duplisering en skep van afhanklike aansigte in Revit maak voorsiening vir doeltreffende bestuur van verskillende aansigte terwyl konsekwentheid oor die hele model gehandhaaf word. Hierdie funksie is veral nuttig vir die aanpassing van uitleg en detailaanbieding. Kies die aansig om te dupliseer. Kies die aansig wat jy wil dupliseer in die projekblaaier. Gebruik die duplikaat opsie, regsklik op die gekose aansig en kies dupliseer of dupliseer met detailing om 'n nuwe aansig te skep. Hernoem die gedupliseerde aansig, ken 'n duidelike en betekenisvolle naam aan die nuwe aansig toe vir maklike identifikasie. Skep afhanklike aansigte. As jy 'n afhanklike aansig moet skep, regsklik op die gedupliseerde aansig en kies skep afhanklike aansig. Wysig die afhanklike aansig, maak spesifieke wysigings aan die afhanklike aansig sonder om die ouer aansig te beïnvloed. Organiseer aansigte in projekblaaier. Rangskik die gedupliseerde en afhanklike aansigte logies in die projekblaaier vir maklike navigasie. Duplisering en skep van afhanklike aansigte stroomlyn die ontwerpproses en verseker konsekwentheid tussen verwante aansigte. Hierdie funksionaliteit verbeter doeltreffendheid en organisasie binne Revit-projekte.